Moes jy al kies tussen petrol in jou kar ingooi en groceries koop? Ek moes. Ek weet hoe dit voel, waar ek R150 in my rekening het en ek moet petrol in my kar ingooi want ek ruil vir 'n week met my naald in die rooi in. Maar ek moet brood koop en ek moet melk koop en ek weet nie hoe ek gaan deurkom nie. Ek weet hoe dit voel. Ek het vir jou geleentheid waar jy nie meer nodig het om so te leef nie. 'n Geleentheid wat my en my kinders se lewens radikaal verander het. Waar ek gegaan het waar ek vir 2 maande lank nie eers kon groceries koop nie want ek het my werke verloor. Na waar ek in 2 maande gelykstaande aan 'n jaar se inkomste verdien het. 'n Jaar se inkomste. Dit is so ongelooflik powerful. Ons training is, dis ongelooflik powerful, ons produk is wat ons het. En boonbehalwe dit is digitale bemarking een van die top 3 betalende industrieë in die wêreld. Dis 'n wen-wen kombinasie. En ek is 'n private mentor. Ek gaan jou alles leer wat ek toegepas het om my besigheid 'n sukses te maak. So as jy gatvol is om elke sent 10 keer om te draai, en dan kom jy nog steeds nie deur nie, sê vir my ja in die comments. Dit gaan jou 'n eenmalige bedrag kos om jou besigheid te koop. En jy gaan vir geen oomblik spyt wees nie. Ek hoor graag van jou. Sê vir my ja in die comments. Laat ek hierdie met jou deel. En jou uit die skuldtyd kry in 2024. Ek hoor graag van jou. Geniet 'n wonderlike en 'n geseënde dag. Mooi bly. Bye bye.